Hartlik welkom vanaf 'n yskoue Stellenbos. Ek is op pad Sutherland toe saam met Cape to Karoo om die grootste teleskoop in die suidelike halfrond te besoek en ook om sommer 'n bietjie sterre te gaan kyk. En ek het so 'n idee, dit gaan 'n wêreldklas ervaring wees. Hierdie is een van 3 verskillende uitstappies wat Cape to Karoo Fly Ventures aanbied. Met hulle 6x210 wat sitplek het vir 4 passasiers, neem dit so wat 'n uur tot in Sutherland wat 370 km noordoos van Kaapstad lê. Mens slaap een aand daaroor en die volgende dag vlieg jy weer terug. Hulle reël alles en jy hoef net met jou tas en 'n titsel avontuurlustigheid op te dag. Na ons opgestyg het vanaf Stellenbosch, steek ons die neus dadelik in 'n noordoostelike rigting om die uitsig oor die Kaapse wynlande sommer ook te geniet. Hierdie lekkerste is Simonsberg. Is net nie aan die kant Stellenbosch of Franschhoek vlei aan die ander kant voor ons. Gaan ons hier oor na reg oor die Franschhoek pas gaan ons ry. Watter berg is daar voor met al die sneeu op? Ons is reg oor die Franschhoek pas, daar is die Toitsloop berg. Die pieke is gedurende koue winters soos hierdie pragtig met sneeu bedek. Net oor die Toitsloopberge vou die breë riviervallei soos 'n prentjie voor jou oop. Die Brandvlei Dam maak sy verskyning en die wingerde en vrugteboorde van Woester, Robertson en De Dorens lyk kompleet soos 'n laslappie kombers. Die trotse Matroosberg wat deel uitmaak van die Ekstraviervallei reeks kom hierna in sig. Teen 2249 meter is die piek die hoogste in die Weskaap en in die winter gewoonlik ook toegesneeu. Net hier aan die kant die Matroosberg, jy begin die Tankwa Karoo en die Moordenaars Karoo daar aan die ander kant. Waar al die boewe weggekruip het destyds. Jy kan amper sien die Matroosberg en die Swartberg was so 'n groot damwal gerus. So 200 miljoen jaar terug was dit so 'n massiewe binnelandse meer. Dinosaurus en daai goed water het uitgevloei daarsin by Meyringspoort later en Ekstraviervallei opgedroog word met moeras en toe hier is ons olifante en perde hulle voorskynne gemaak. Sê ek jy nog steeds Dassies is familie van die olifant en hulle is nog hier rond. Dan kan jy sien aan die ander kant voor begin Sutherland's Rand, amper soos 'n eiland gewees in die ou dae wat jy van bo af kan kyk na die water hier onder en nou eiland na bo, na die sterre. Die Southern African Large Telescope, SALT, wat die grootste optiese teleskoop in die suidelike halfrond is, staan op 'n koppie in 'n natuurreservaat buite die dorp. Sutherland self lê 1550 meter bo seespieël en hier bly net ongeveer 3600 mense. Maar die koms van SALT het gesorg dat die dorp nou selfs met 'n aanloopbaan spog. Sutherland is nie verniet die koudste plek in die land nie. So ek trek my warm aan. Dit was pragtig om die Karoo in die wêreld van bo af te sien, maar nou is dit tyd vir die toer begin. Martin vat Vicky eerste na SALT, wat na konstruksie van 5 jaar in September 2005 in gebruik geneem is. Suid-Afrika het 1/3 van die kostes bygedra, maar dit is 'n internasionale projek met 11 verskillende lidlande, soos Duitsland, Pole en Nieu-Seeland. Sedert die 1970s het hemelruimnavorsers Sutherland se potensiaal raak gesien as die perfekte plek om die naghemel te bestudeer. Die totale gebrek aan besoedeling en min elektriese lig dra by tot uitstekende sterrekykgeleenthede. Maar eers oor na die teleskoop self. So, dit is groot. Ek verstaan julle kan kersliggebied die distansie van die maan waarneem hiermee. Tegnies is dit reg, ja, maar dit is misleidend as jy daaraan dink want fisies wil ons nie na die maan kyk nie. Dit is meer 'n vergelyking om te sê dis die hoeveelheid lig wat 'n kers het op die distansie van die maan. Dit is wat ons kan raak sien. Ons wil nie regtig na die maan kyk nie want die maan is onmoontlik helder om die waarheid te sê om deur SALT 10 meter klas teleskoop te kyk na hom. Ons doel is om die verste en dofste planete en sterrestelsels te kyk. Hoe vergelyk die teleskoop teenoor wat die menslike oog kan sien? As jy dit in magnitude skaal vat, nee, kan die menslike oog so 7de magnitude kyk en hierdie teleskoop kan so 24ste magnitude kyk. Nou in terme van lineariteit sal dit omtrent so 6 miljoen keer beteken meer sensitief wees op hierdie teleskoop as wat die mens se oog is. Hoe werk die teleskoop presies? Fisies hoe hy werk is in kort is daar's 'n wit opening wat ons daar bo kan sien. Sterlig sal parallel inkom in daai wit opening. Die 11 meter spieël wat hier onder sit sal hy tref en hy sal hy lig terug fokus na daai swart struktuur wat jy daar bo sien en dit is ons star tracker. En daar binne in sit ons instrumente en ons kameras en al ons goeder waarmee ons wetenskap wil doen. Hulle sal tipies daar binne in sit en hulle sal die lig ontvang en dit prosesseer en later afvat onder toe na die beheerkamer toe. Die staalstruktuur weeg 45 ton en die roterende koepel van 25 meter in deursnee help om weerselemente soos dou, weerlig en wind uit te hou. In Sutherland is dit nie net buite koud in die winter nie, maar ook hier binne waar die dag se buitetemperatuur gehandhaaf word om die sensitiewe instrumente en speels te beskerm.
Het is seker 'n baie komplekse storie om 'n teleskoop te beheer. Eintlik is dit baie maklik. Dis 'n sagteware teleskoop wat ons teoreties van enige plek in die wêreld kan beheer as ons 'n vinnige genoeg internetkonneksie het. Mens hoef nie 'n satelliet te wees nie. En mens kan baie maklik foto's neem soos hierdie een wat jy op die skerm sien. Hoekom is die foto's swart en wit? Ons detektors is meer sensitief as wat die menslike oog is, oor 'n wye frekwensiebereik. Daarom sien jy dit is swart en wit op die skerm, alhoewel alle energie daar is. Ons gebruik dan filters om sekere dele van die spektrum uit te haal wat vir ons dan interessant is. Wat vir jou inligting gee oor hoe warm 'n ster is, hoe koud 'n ster is. Tipe gasse sal verskillende uitraal teen verskillende frekwensies. En daardie inligting kan jy dan gebruik om jou teorie mee te toets. Op hierdie foto kan jy sien het ons 'n groen filter gebruik om 'n sekere struktuur uit te bring. In die tweede foto waar ons 'n blou filter gebruik het, lyk die spiraal heeltemal anders. En dan die laaste foto wat naby die infrarooi ingebring is, lyk hy weer anders. Hierdie drie kan ons dan nou saamvoeg om vir jou 'n kleurprentjie soos hierdie ene te wys. Hoe ver kan jy dit sien met die teleskoop? Ons sien amper terug tot die begin van tyd, omtrent so 13 biljoen jaar terug. Toe net nadat die heelal gevorm het. Die inligting wat ons daaroor kan kry, stel ons in staat om vrae te antwoord soos hoe dit alles begin. Waartoe is dit op pad? Is daar ander lewe daar buite? Het julle al antwoorde gevind? Ons het nog nie definitiewe antwoord nie. Ons werk hard daaraan en sal julle laat weet sodra ons het. OK, dit was baie interessant. Baie dankie. Bye-bye. Hier kan ek heeldag vasval, maar is tyd om in die dorp te kom. Martin het gesê ek moet uitkyk vir 'n ongewone voertuig, want dit is my geleentheid tot by die gastehuis. Ek is baie nuuskierig om te sien wat dit is. As jy 'n draai by Salt wil maak, bespreek vooraf by hulle besoekerskantoor waar jy kan kies tussen begeleide dagtoere of sterrekyk in die aand. Terug op Moeder Aarde bied die dorpie net soveel om te sien. Dit is in 1855 rondom 'n NG Kerk gestig en vernoem na Dominee Henry Sutherland, die toepredikant van die naaste gemeente in Woester. Die kerk is in daardie jare vir £12,000 gebou en daar kan 1000 mense inpas. Is dit my lift na die sterre toe? Ja, ek is die lift na die sterre toe. Klim maar sommer op. Dis 'n lekker tradisionele manier om Sutherland te leer ken op 'n donkiekar. Twee groot geeste van die Afrikaanse literatuur, N.P. van Wyk Lou en W.G. Lou, is hier gebore en die Lou Museum is beslis 'n besoek werd. Buite die dorp is daar 'n tulpeplaas en die Kambroken staproete vir ander tipe uitstappies. Verder kan jy selfs gaan golf speel op die plaaslike baan. Maar moet tog nie so besig word dat jy nie 'n bietjie stil staan en die oop ruimtes en rustige Karoo gasvryheid indrink nie. Onthou, hier gebeur niks op 'n drafstap nie. Die winkels sluit nog hulle deure tussen 1 en 2 vir die etensuur en jy kry die dag se koerant eers in die laatmiddag. Dit is nou 'n heerlike manier om Sutherland uit 'n ander oogpunt te ervaar. Ek moet sê, bly maar 'n bekoorlike Karoo dorp. Bye-bye. Bye. Die reis van hierdie Sutherland uitstappie van Cape to Karoo Fly Ventures sluit 'n hartlike aandete en 'n sterrekyk sessie in. Vir die eerste bederf het Vicky nou gestop by die Sterland oorslaapplek op 'n klein hoeve buite die dorp. Eienaar Jurg Wagener is self 'n sterrekenner. So Jurg, hoe besluit jy watter ster om vir die mense te wys? Vicky, 'n mens laat jy nou maar lei deur die omstandighede. As dit baie maanskyn is, dan gaan 'n mens meer kyk vir die helder voorwerpe en jy maak uit die aard van die saak 'n onderskeid tussen sterre en planete. Daar is net sekere planete op 'n sekere tyd beskikbaar wat jy kan kyk deur die teleskoop en baie belangrik ook is dat planete is miljoene myle van ons af terwyl sterre ligjare van ons af is. Weet jy hoe vinnig is die spoed van lig? Nee, maar ek weet dis vinniger as jou vliegtuig. Lig beweeg teen ongeveer 300.000 km per sekonde. En om dit verstaanbaar te maak, moet 'n mens daaraan dink dat as jy jou vinger een keer sou klap, dan sou lig 7 keer rondom die wêreld beweeg het. So dis redelik vinnig. En so vinnig as wat dit goed donker raak, is dit tyd om agter die teleskoop in te skuif in die asbos bome wat daarom die ergste koue afkeer. Die 11 duim teleskoop hier kan hemelliggame tot 70 keer vergroot. Die maan, ons naaste buurman, is 'n hele entjie hiervandaan. Ek sê altyd aan die ander kant Pofadder, so 360.000 km. Altyd mooi om na te kyk. Bietjie 'n baie mooi deel in die lugruim is die Suiderkruis. Baie spesiaal omrede ons hier te doen het met 4 sterre. Hulle lyk asof hulle plat lê, maar in werklikheid
is die onderste ster Alpha Crux in die omgewing van 327 ligjare van ons af, terwyl die volgende een net aan die teenoorgestelde kant iets soos 88 ligjare van ons af is. Nou verder wat baie opmerklik is, is dat hier het ons te doen met 'n rooi ster wat in effek beteken 'n ster wat besig is om dood te gaan, maar asseblief moet tog nie bekommerd wees nie, dit is nie hierdie Kersfees nie, dit gaan miljoene jare nog neem. Aan die teenoorgestelde kant het ons te doen met 'n blou ster, baie jonk en warm en baie baie energie. Jy kan dit nie miskyk nie. As die weer gunstig is, kan hier heel jaar sterre gekyk word. Die wintermaande is die ideale tyd omdat daar min atmosferiese uitstraling van warm lig van die grond af is, maar die somerkonstellasies soos Orion is weer uitsonderlik om te sien. Ag, so mooi. As jy die wêreld uit soveel verskillende perspektiewe gesien het soos ek vandag, die aarde vanuit 'n vliegtuig 1000 voet bo die grond, sterre ligjare ver, dan kry jy die idee dat ons is maar 'n klein spikkeltjie in 'n baie groot prentjie. Maar met tegnologie soos SALT en toestande soos die in Sutherland, kan ons wêreldbewoners na hartelus die res van die heelal bewonder. Kom binne gaan saam.